Goeienaand, elkeen. Het is weer een groot voorreg om saam met u hierdie studie voor te sit, stap 2 vir vanavond. En het is altijd voor mij self, persoonlijk, ervaring, elke keer wanneer ek deur hierdie reeks gaan. Elke keer, ek denk is nou die 33ste keer, wat ek saam met iemand of saam met een groep mense deur hierdie reeks gaan, maar elke keer is de persoonlijke ervaring vir myself. So ek hoop regtig en ek bid dat u een persoonlijke ervaring en ondervinding met God sal hê, dat u verhouding met God sal sterker word en dat u geestelik sal groei gedurende hierdie reeks. So verlede week het ons gekyk na die eerste stap, besef hoe lief God jou werklik het. En in verlede week se stap, miskien vir u wat het gemis het, soos Pieter gesê het, kyk, volg het asseblief op YouTube, dit is daar beskikbaar. Ons gaan volgende week kyk, verlede week het ons gekyk na hoe lief het God ons werklik. En dan het ons gekyk na die opoffering wat hy vir ons gemaakt het. Wat het hy gedoen vir ons verlossing? Wat het hy op die spel vir homself geplaas, die marteling of die geesteling wat hy self deur is, die dood wat hy gesterf het, die geestelike dood, die verwydering van God. Ek hou so veel van die Engelse woord wat sê alienation, hoe hy was alienated from his father. Maar daar die hele prys wat die Godheid betaal het vir jou en vir my, vir ons sonde, sodat ons gered kan word. En dan het ons ook gekyk na die liefde wat hy vir ons in die natuur openbaar. Ons het so verwys na hierdie ou kaktusblommetjies wat hier groei. Het is nie een blommetjie wat een mens wil aanvat nie, want hy herinner jou aan die wêreld van sonde met die skerp dorings wat reg rondom hom is. Maar selfs in die vervalle wêreld, die wêreld van sonde, openbaar God nog steeds sy liefde aan ons in die natuur. So vir vanavond gaan ons kyk, besef hoe groot jou behoefte aan Jesus is. Waar ons verlede week gefokus het op God en die aspekte van God, wat God gegee het vir ons, gaan ons vandag bietjie fokus op die mens. Ons gaan bietjie fokus op die menslike natuur. En ek het van die begin af gesê, ek gaan op tone trap. Want ek het op my eie tone telke male getrap en vanavond gaan ek op tone trap, ek kan dit waarborg, maar onthou asseblief, indien u ooit in die verlede persoonlik met my gepraat het, of konfidensieel inligting aan my bekend gemaak het, gedurende hierdie reeks, as ek een voorbeeld aanraak, of een vergelyking tref, of een konsep aanraak, wat daarop van toepassing is, dis nie op u persoonlik gemik nie. Ek bied hierdie reeks al aan, met die voorbeelde wat ek nog altyd gebruik, bied ek nog altyd net so aan. So, dit is nie persoonlik op enige iemand gemik nie, en vooral vanavond. Vanavond gaan ek een paar interessante voorbeelde noem, en vanavond gaan ek vir jou en vir my so sleg sê, dat die see ons nie kan afwas nie. So ek sê nou al, ek vra om verskoning daarvoor, en ek sê vreeslik bekommerd daaroor nie, want ek dink is die 10e deur die 11de, die 11de stap praat ons oor vergifnis. So as ons daar kom, dan moet jy my vergewe. Maar ja, vir vanavond is dit 'n besonderse rowwe studie. Ek beloof, dit is die rofste studie van die hele reeks. En ek het dit al in minder as 35 minute aangebied, in 'n groepie mense, baie minder as wat ons is. En toe het ons 'n vraag en antwoord sessie na die tyd gehad van 'n uur en 'n half. En toe het ek agtergekom, dit help nie, ek jaag hierdie studie nie. So ek gaan hierdie studie bietjie stadig stap, vir 'n spesifieke rede, omdat dit absolute abstrakte idee of konsep is, hierdie perspektief wat ek vanavond deel. Maar dit is ook, ek glo, die laaste studie wat miskien bietjie lang gaan wees. Van nou af gaan die studies of die stappe heel wat korter begin word. So voordat ons begin met vanavond se studie, kom ons bid net saam. Liewe Here, ons kom vanavond voor die troon en ons dankie vir die voorreg dat ons het om hier by mekaar te kan wees en vir ons vriende of familie wat by die huise inskakel deur die digitale platforms, vra ons asseblief ook dat jy hulle daar sal seën.
Stuur asseblief die Heilige Gees na ons elkeen toe, Here, om ons harte te vul, om ons ontvanklik te maak vir die woord. Liewe Heer, sodat ons die woord sal aanvaar, soos wat U dit vir ons gee. En hierdie perspektief van mense wat 'n intieme persoonlike verhouding met U gehad het, dit wat hulle vir ons geskryf het deur die Gees in die Bybel en dit wat ons lees en studeer, liewe Heer, dat ons dit sal verstaan, dat ons dieper insig en kennis en wysheid sal ontvang, nie uit 'n mensheid nie, maar van U troon. Liewe Heer, werk asseblief in ons harte, elkeen van ons, sodat ons verhouding met U sal versterk elke dag. Dis ons gebed in Jesus naam. Amen. Daar's weer probleemstellings wat ek maak. Ek maak 4 probleemstellings wat ons vanaand gaan hanteer. En dit is soos volg. Die eerste een is dat ons verstaan nie die implikasies van die oorlog wat die Satan teen God het op ons lewens nie. So, die eerste probleemstelling is 'n probleem wat ek stel, wat ek maak, is dat die Satan is heidaglik besig om oorlog met God te voer oor my en jou lewe. En ons verstaan dit nie. Alright, die tweede probleemstelling is dat ons weet nie werklik wat ons sondige natuur is nie. Dis ietsie wat ons eintlik nie baie oplees nie, is wat is die sondige natuur? Wat is die definisie van 'n sondige natuur? En dan derdens gaan ons sien, dit is sonde om reg te wees. Dit is sonde om die regte ding te doen. Inteendeel gaan ek vanaand bewys, in God se oë is dit afgryslik om die regte ding te doen. Ja, ek sien 'n hele paar vraagtekens. En vierdens, laastens, ons sien nie die noodsaaklikheid om ons egosentriese self af te sterf nie, die eie ek. Ons sien nie die noodsaaklikheid om daai eie ek af te sterf nie. So kom ons begin. Ons kyk bladsy 12. Verkeerde knoppie. Kom ons probeer daai kant toe gaan. Daar gaan ons. Alraai. Bladsy 12. Dit sê toe die mens oorspronklik geskape is. Alraai, kom ons stop nou hier. So, toe die mens oorspronklik geskape is, dis nou hierso Eden, hè? Adam en Eva in Eden geskape in die beeld van God, absolute harmonie en eenheid met God. Nee, volmaakte wesens. Hulle het die wil van God geken en hulle het die wil van God gedoen. Hulle het 'n persoonlike verhouding met God gehad wat ek en jy nie eers kan indink nie. Okay, toe die mens oorspronklik geskaap is, het hy edele vermoëns en 'n kragtige verstand gehad. Hy was 'n volmaakte wese en was in ooreenstemming met God. Maar weens ongehoorsaamheid, kom ons pause weer net daar. So, maar, weens hierdie geleentheid, ons het vanaand die slang bygekry, het julle hom gesien? So die slang is ook nou hier. Weens hierdie geleentheid met die slang, wat Adam en Eva mislei het, om 'n vrug te neem en te eet, en te kies om God te verontagsaam, weens hierdie geleentheid, hierdie ongehoorsaamheid, het sy vermoëns ontaard en, belangrik, selfsug het die plek van liefde ingeneem. Dis spesifiek, ek het onderstreep in groot druk gesit, omdat hierdie punt is 'n redelike fondasie vir hierdie hele reeks. Wanneer ons hierdie konsep kan begryp, wat hier gebeur het met hierdie geleentheid, wat die verandering plaasgevind het binne hierdie twee mense se harte, dan gaan ons anderster na onsself kyk, ons gaan anderster na mekaar kyk, en ons gaan anderster kyk, vooral met daai persoon wat my in die verlede seer gemaak het. Daai persoon wat ek so 'n bietjie sukkel om te vergewe, of wat eintlik wat ek glad nie wil vergewe nie. Daai persoon wat eintlik nie vergifnis verdien nie. Ek gaan so 'n bietjie na ander oë na hulle kyk. Wanneer ek besef en ek verstaan, wat dit beteken dat selfsug die plek van liefde ingeneem het, As gevolg van die oortreding is sy natuur, alright, so hier praat ons nou oor die natuur van die mens, so verswak dat dit vir hom onmoontlik was om in sy eie krag die bose mag te weerstaan. So, Adam en Eva kies,
Hulle maak 'n vrywillige besluit uit hulle eie vrye wil uit. Vryheid van keuse. Kies hulle vir die eerste keer in die wêreldse geskiedenis om nie die wil van God te doen nie. Hulle maak 'n besluit om hulle eie wil uit te voer. En om hulle eie wil uit te voer, het beteken dat hulle God se wet verontagsaam het. Die oomblik wanneer dit gebeur het, het daar iets binne hulle gebeur. Daar binne in hulle harte het die agape liefde, die onvoorwaardelike liefde, die goddelike liefde, het hulle harte verlaat. Met ander woorde, die teenwoordigheid van God, die eenheid en harmonie met God, het hulle verlaat. Want hulle het gekies om nie eenheid en harmonie met God te hê nie. So die oomblik wanneer die mens kies om nie eenheid en harmonie met God te hê nie, dan respekteer God die mens se besluit en hy verlaat die mens. God gaan nie teen die mens se wil homself op die mens afdwing nie. So dis die eerste ding wat gebeur het. God se teenwoordigheid verlaat Adam en Eva. En die liefde wat in hulle hart was, die liefde waarmee hulle geskape is, daai goddelike liefde wat hulle hier geskaap is in die tuin, se plek word ingeneem deur selfsug. Met ander woorde, waar hulle 'n positiewe 10 was in liefde, het sonde hulle nie 'n 0 gemaak nie. As hulle 'n 0 was, dan beteken dit daai plek is leeg. Dat liefde het hulle net verlaat. Nee. Hulle het van 'n positiewe 10 na 'n negatiewe 10 toe verskuif. Met ander woorde, in pleks wat hulle uit hulle natuur uit normaalweg in liefde opgetree het, in pleks wat liefde hulle natuur was, nou is selfsug hulle natuur. Nou is dit hierdie gedeelte, die wêreld van sonde, wat deur selfsug oorheers word. Met ander woorde, ons noem dit 'n a priori. Dit is 'n Griekse term of 'n Latynse term wat sê jou wegspringpunt. Engels praat van jou point of departure. Met ander woorde, dit is 'n punt waar jy begin en alles op daai punt waar jy begin, aanvaar jy van selfsprekend as feite. So ons sê, vir ons om die wetenskaplike natuur te verstaan, is ons a priori die wet van gravitasie. Die gravitasiewet wat sê, as jy spring, kom jy terug aarde toe. Nee? Ek kan nie onthou wat was die slim mense se something equals mc square, so iets. Right, ek is nie wetenskaplike nie. Maar daai paar lettertjies veroorsaak dat ek terugkom aarde toe. Daai paar lettertjies is nie van toepassing op die maan nie. Want op die maan is die werkie gravitasie anders. Met ander woorde, wanneer ons sê in hierdie konteks is ons point of departure, ons wegspringpunt, nie meer liefde nie, nie meer harmonie en eenheid met God nie, maar nou is ons wegspringpunt selfsug as gevolg van sonde. Jy sien, hier het 'n groot, groot verandering plaasgevind met hierdie geleentheid. Dis nie net 'n vrug wat geëet is nie. Dis nie 'n maaltyd nie. Die natuur van die mens het verander. Kom ons lees verder bladsy 12. So 'n bietjie verder af in die bladsy sê dit: in sy sondelose staat het die mens blye gemeenskap met God beoefen in wie al die skatte van wysheid en kennis is. Maar na hy gesondig het, het hy nie meer behaag gehad in heiligheid nie en hy het vir God weggekruip. Dis die eerste ding wat Adam en Eva gedoen het. Hulle het besef hulle skaal nadat hulle gesondig het, hulle het hulle self probeer bedek en hulle het vir God gaan wegkruip. So die sonde se effek is dat ons daai harmonie, daai eenheid, daai samesyn met God probeer vermy. OK. So, kom ons maak dit prakties in die persoonlike lewe, in die geestelike lewe. As u in die oggend opstaan, is dit net die natuurlikste ding om jou Bybel te vat en vir die volgende 4 uur Bybel te lees en te bid en God te loof en prys en te sing, of moet jy self 'n besluit maak en amper jouself dwing om te sê, kom,
vandaag moet jy tyd met God spandeer. Of misschien vanavond, als het niet in die ochtend is, nie, is dalk in die aand. So dit vat moeite. Hoekom? Want ek het ander goed wat ek moet doen. Daar is ander goed wat gedoen moet word. En ek het nie baie tyd hiervoor nie. Ek moet miskien by die werk uitkom, of by die skool uitkom, of by die universiteit uitkom, of ek het verpligtinge om te doen. Maar dit vat moeite, dit vat inspanning om tyd met God te spandeer. Hoekom? Selfsug. Ons natuur is selfsug. Ons wil net doen wat ons wil doen. En nou moet ons een besluit maak om tyd met God te spandeer. Waar Adam en Eva hier in die tuin van Eden nie nodig gehad het om inspanning of een besluit te maak om tyd met God te spandeer nie. Dit het net gekom, spontaan, natuurlijk. Hulle wou. Maar nou wil ons eerder iets doen wat vir ons lekker is. Vir my is visvang, ek is nogal een visvang is my hobby. Man, as ek elke dag kan gaan visvang, is ek so gelukkig. So, vir my sal ek miskien eers die laaste twee gooie gooi, al sê die permit ons moet 6 uur weg wees. Dan vang ek tot 6 uur, of partij keer later. En ek ga gauw in, druk alles in die kar en dan rij ek. Ek probeer het altijd so push, tot op die laaste, tot op die nipperkie. Maar, wanneer het by Bybelstudie kom, wanneer het so sien, joh, dis, hier is nou voorbij, want ek het nou ander goeders vir die rest van die dag wat moet gebeur, dan word die Bybelstudie bietjie makkeliker kort geknip. Hoekom? Ons is nie in eenheid en harmonie met God nie. Ons is verwyderd van God. Selfsug het die plek van liefde ingeneem. Bladsy 13 sê dit, die sondaar kan nie gelukkig wees in die teenwoordigheid van God nie. Hy deins terug vir die gemeenskap met heilige wesens. Al sou hy toegelaat word om die hemel binnen te gaan, sou dit vir hom geen vreugde wees nie. Die gees van onselfsugtige liefde, waarvan ons nou net gelees het, nie? Wat nie meer in die sondaar is nie, nie? Die gees van onselfsugtige liefde, wat daar heers, waar elke hart in harmonie met die oneindigende liefde, met oneindigende liefde, sou geen snaar in sy siel aanraak nie. Sy gedagtes, sy belange, sy motiewe, alles sou vreemd wees vergeleke met die van die sondelose hemelbewoners. Hy sou 'n wanklank wees in die melodie van die hemel. Vir hom sou die hemel 'n plek van pyniging wees. Die heerlikheid van God sou vir hulle soos 'n verterende vuur wees. Hoekom is dit moontlik dat 'n sondaar nie daardie harmonie en eenheid en liefde kan hanteer nie? Omdat die sondaar se natuur nie in lyn is daarmee nie. Omdat die sondaar se natuur selfsug is. Hy wil net alles vir homself doen. Alles vir homself hê. En in die hemel werk alles presies die teenoorgestelde. Alles word vir mekaar gedoen, alles word vir ander geleef. Alles word gedryf deur onselfsugtige liefde. Agape liefde, goddelike liefde. En vir die sondaar sal dit hoogs irriterend wees. Hoogs irriterend. Verder af in bladsy 13 sê dit, dit is vir ons onmoontlik om van onsself te ontvlug uit die kuil van die sonde waarin ons geval het. Ons hart is boos en ons kan dit nie verander nie. Nou, lieve vriende, as daar iets is wat jy nie moet vergeet nie, as daar iets is wat jy moet onthou, is dit nou hierdie stuk. Ons kan nie van sonde ontvlug nie. Ons hart is boos en ons kan dit nie verander nie. Dit wat met Adam en Eva hier gebeur het, toe hulle hier geval het in sonde, en sondige wesens geword het, het hulle probeer om hulle self te beklee vir God. En een van die eerste dinge wat God gedoen het, is hulle gesê, hierdie vyeblare is nie goed genoeg nie. Ek gaan julle klee. So in die eerste plek, kan ons nie onsself help nie. Ons
kan nie hierdie bose hart hier binnen verander nie. Nou, dit gaan verder, bladsy 13. Dit sê, opvoeding, kultuur, die beoefening van die wilskrag, menselijke pogings, alles het hulle plek, maar hier is hulle machteloos. Hulle mag een uiterlijke verbetering aanbring, maar hulle kan die hart nie verander nie. Hulle kan nie die bron van die lewe reinig nie. Daar moet een kracht wees wat van binnenwerk, een nieuwe lewe van omhoog, voordat die mens van een lewe van sonde gelijk kan word tot lewe van heiligheid. Daar die kracht is Christus. So, ek en jy het een sondige natuur as gevolg van dit wat hier gebeur het. Dit wat hier gebeur het, het gemaak dat die mens een sondige natuur gekry het. Voor dit het die mens een goddelike natuur gehad, absolute eenheid en harmonie met God gehad. Maar na die sondeval, na die ongehoorsaamheid, het die mens daar die sondige natuur ontvang, van selfsug, van boosheid. En die mens kan niks doen om het te verander nie. Dit sê dat ons kan probeer om goeie goed te doen. Met ander woorde, ek en my sondige natuur kan miskien by die robot staan en sien, oei, hier is iemand wat honger is. En ek kan dink, joe, ek nie eindelijk my middagete nodig nie, en ek vat my middagete en ek gee dit vir die persoon. En ek dink by myself, Jan, vandag mis jy nie te bad nie. Vandag het jy daarom iemand gehelp. Ons kom net na daarby. Dit wat daar gebeur het, is afgryslik in God se oë. God haat dit. Hoekom? Want dit kom van buite af. Dit kom van buite af. Dit is iets wat ek probeer doen, probeer aanplak aan hierdie sondige lewe om goed te lyk. Dit is nie wat God vereis nie. Kom ons kyk. Die effekte van hierdie selfsug. Die effekte van hierdie selfsug maak dat ek alles vir myself wil doen. Elke besluit wat ek doen, vraag ek altyd eerst myself af, wat krijg ek daar uit? Met ander woorde, ek sal vir hierdie persoon my middagete gee. Dit kost my nie rarig iets nie. Maar as die persoon vir my sê, hoorie so, ek is nie honger nie, ek moet Kimberley toe gaan, en ek het een lift Kimberley toe nodig. Sal ek vir hom sê, weet jy wat, ek het nou net my kar vol petrol gemaakt, hier is die sleutel. Sal ons dit doen? Dis bykie baie. Dis bykie veel eisend. Jy sien, my besluit word oorheers deur selfsug. En selfsug beheer my begeertes. My begeertes om nie self te loop waar ek moet wees nie. Maar om my kar te hê om te ry. Of my begeerte om eerder self my middagete te eet en vir jou miskien 50 cent of 2 rand te gee. Jy sien die effek van ons selfsugtige natuur. Die apostel Jakobus, ons lees Jakobus hoofstuk 1 van vers 13, my gunsteling boek. Hy sê, iemand wat in versoeking kom, moet nooit sê, ek word deur God versoek nie. Want God kan nie verlei, word nie en self verlei hy niemand nie. Maar een mens word verlei deur sy eie begeertes wat om aanlok en saamsleep. Daarna as die begeertes bevrug geraak het, bring dit die sonde voort. En as die sonde ryp geword het, loop dit uit op die dood. Hoor hoe mooi som Paulus, Jakobus hierdie stuk op. Hy sê dit is ons selfsugtige neigings in ons, wat ons begeertes dryf. Daai begeertes maak dat ons besluite neem en aksies en dade oorgaan. En wanneer daai aksies en dade bevrug geraak het, lei dit ons tot sonde. Met ander woorde, die sondige natuur self is nie die aksie of die daad van sonde nie. Dis die oorsprong daarvan. Maak het sin?
Dit leidt door die zonde. Nou, ons het vroeger gepraat van hierdie strijd wat God of wat Satan tegen God heeft voor mij en jouw leven, voor ons zielen. Dit wat hier gebeur het, hier zo. Gaan ons nou bietjie na kyk. Wat het gemaak dat hierdie slang met Adam en Eva kom verlei het en hulle gedryf het om daar die ongehoorsaamheid te doen? So ons gaan nou terug na Genesis hoofstuk 3 toe. En dis 'n teksvers wat redelijk sentraal gaan wees deur die hele reeks. Want die hele reeks draai om hierdie geleentheid, dit wat hier gebeur het. En vanavond gaan ons nogals in diepte daarin. Genesis hoofstuk 3, ons lees vanaf vers 1. Maar die slang was listiger als al die dieren van die veld wat die Heere God gemaakt het. En hij sê vir die vrou, is dit ook so dat God gesê het, jylle mag nie eet van al die bome van die tuin nie? En die vrou antwoord die slang, van die vruchte van die bome in die tuin mag ons eet, maar van die vruchte van die boom in die middel van die tuin, wat in die middel van die tuin is, het God gesê, jylle mag dit nie daarvan eet nie en jylle mag dit nie aandruk nie, anders sal jylle sterwe. Kijk, so, kom ons gaan bykie terug in tyd. Adam en Eva staan hier bij hierdie boom. Okay? Hulle het nie wifi en WhatsApp gehad nie. Die slang het nie vir hulle ge-WhatsApp aan die andere kant van die tuin nie. Hulle het bij die boom kom staan en vir die boom gekyk. Toe kom die slang daar af en hy sê vir hulle, is dit regtig so dat God gesê het, julle mag nie van hierdie bome eet nie? Ek kan nie dink, Eva het vir hom gesê, het jy nie ore nie, jy kom ons gehoor het. God het gesê, ons mag van al hierdie bome eet, net hierdie een boom mag ons nie van eet nie. So met ander woorde, Eva sê vir die slang, ek weet precies wat God gesê het. Ek verstaan precies wat God gesê het. Ek is in harmonie en eenheid met God. Ek ken sy wil en ek voer dit uit. Want tot op daai punt het hulle nog altyd net die wil van God gedoen. Maar hulle bevind hulle self by hierdie boom. Vers 4. Toe sê die slang vir die vrou, julle sal gewis nie sterwe nie, maar God weet dat as julle daarvan eet, julle oë sal oopgaan, sodat julle soos God sal wees, deur goed en kwaad te ken. Ekskuus, sodat julle soos gode sal wees. Ek het 'n tik fout hier. Sodat julle soos gode sal wees, deur goed en kwaad te ken. Nou is die vraag, daai leen wat vertel is daai dag, as dit 'n leen is, ons gaan net daaroor debatteer. Dit wat die slang daar sê, wie is die slang? Ons moet eerstens vra, wie is die karakters wat in hierdie verhaal tevore tree? En dan moet ons vra, wat is hulle filosofie van die lewe? So, in die eerste boek van die Bybel, Genesis, sien ons die sondeval. Kom ons gaan vra die Bybel se laaste hoofstukke, waaroor gaan hierdie slang? Openbaring hoofstuk 12 sê, daar het toe oorlog gekom in die hemel. Michael en sy engele moes oorlog voer teen die draak. Die draak en sy engele het oorlog gevoer, maar hulle is verslaan. In die hemel was daar geen spoor meer van hulle te vind nie, want die groot draak, die slang van ouds, okay, so dit is ons eerste tip, die slang en die draak. Hierdie slang, wat hier verskyn het, is dieselfde individu, of dieselfde wese, as die draak van Openbaring. Wat die duiwel en Satan genoem word, tweede tip, hierdie slang in Genesis, die draak van Openbaring, is die Satan of die duiwel, een en dieselfde wese. Word, want die hele wêreld verlei, is uit die hemel uit gegooi. Alright, so daar is die derde tip. Nou, as jy sê dat ek is nou hier in Middelburg, ek moes hier naartoe gereid van Pretoria af, dan beteken dit op sigself, jy was in Pretoria. Jy was fisies, moes jy in Pretoria gewees het. Maak het sin? Okay, so as die Bybel hier sê, dat hy was uit die hemel uit gegooi, dan beteken dit voorheen moes hy in die hemel gewees het. Maak het sin?
Met andere woorden, die duivel, die Satan, die slang of die draak, was eens op een tijd in die hemel geweest. En, als gevolg van die oorlog tussen hom en Michael, wat Michael in die Hebreeuws verwijst naar die aartsengel of Michael, the one who is like a God. Ons kan daarmee die karaktereigenskappe trek direct naar die Seun van God toe. So, ons kan zien uit die context uit, hier die oorlog wat die duivel, Satan, draak, slang gevoer het met Michael of die Seun van God in die hemel, het van so aard geraak dat die duivel uit die hemel uitgegooi was. Right. Hy is op die aarde gegooi en sy engele saam met hom. Met andere woorde, dit was nie net hy alleen nie, daar was nog engele wat saam met hom oorlog gevoer het, teen Michael. En hulle saam met hom op die aarde gegooi. So, nou maak dit net vir ons sin om te sê dat eens op een tyd, miskien voor die skepping van die aarde, was daar oorlog in die hemel gewees. Tussen Michael, tussen die draak en Michael. En die draak of die slang, Satan, is uit die hemel uitgewerp op die aarde. En nou is hy op die aarde en hy bevind homself hier by Adam en Eva. Nou, hoekom sal hy na Adam en Eva toe kom om hulle te verlei? Want hy is uit die hemel uitgewerp. So ons moet onsself afvra, hoekom is hy uit die hemel uitgewerp? Ons weet nie. Die Bybel gaan ons vir ons daai direkte antwoord gee nie. Maar wanneer ons kyk na die hele stroom van die teologie van verlossing, dan gaan ons 'n paar interessante afleidings kan maak waarom hy moontlik uit die hemel uitgewerp is. Maar hierso is hy uit die hemel uitgewerp en hy verlei Adam en Eva en hy veroorsaak dat Adam en Eva ook harmonie en eenheid met God verloor. Jy sien, Satan het reeds harmonie en eenheid met God verloor. Hy is reeds nie in eenheid met God nie. Nou veroorsaak hy dat die mens ook nie in harmonie en eenheid met God gaan nie. So kom ons vra nou so 'n bietjie vir die profete. Wie en wat is hierdie slang? Of die duivel, die Satan, die draak van Openbaring. En ons vra nou vir Esegiel 28. En julle Esegiel was 'n skerp man gewees. Esegiel, onthou, as ons Esegiel se visioene gaan lees, dan net beskryf hy die troonkamer van God. Esegiel het goed gesien wat ek en jy sal droom om te sien. En hy probeer dit vir ons beskryf in eenvoudige menslike taal. Kom ons gaan kyk wat sê hy. En ons moet baie fyn aandag skenk daarop. Vanaf vers 13 in Esegiel 28 sê dit, jy was in Eden, ok, kom spoos nou net eers hier, Esegiel het gelewe ongeveer 600 jaar voor Christus, give and take, ok, ek gaan nie daarover debatteer nie, ok, maar hy begin hierdie stuk om te sê, jy was in Eden. Alright, so, as ons een tydlijn sou stel, en ons sê, die jaar 0 of die skepping is daar so, en ons vandag is hier so, en hierdie periode is ongeveer 6000 jaar, min of meer, ons gaan nie daarover debatteer nie. So van daai punt af, tot hierso is 4000 jaar, en dan van hier af daar is 2000 jaar. So die kruis is min of meer hierso, waar Christus gebore en gesterf het, en 2/3 van die tyd is daar, 1/3 van die tyd is na die tyd. Nou Esegiel, as hierdie 4000 jaar is, het Esegiel 600 jaar voor Christus geleef, omtrent hier. Nee, 'n kwart van hierdie gedeelte, min of meer hier. So, as ons die 6000 jaar in twee deel van 3000, dan is Esegiel in die latere 3000 jaar. Ok, so Esegiel is nader aan ons tydperk as in die skepping. Maar hoor die profesie wat hy skryf. Hy begin om te sê, jy was in Eden. Jy was daar gewees. Esegiel kyk terug. Ongeveer 3500 jaar. En hy sê, die tuin van God, allerhande edelgesteentes was jou bedekking, karniool, topaas, sardis, kruseliet, onyx, sardonkis, safier, karbonkel, smarag, en van goud,
was die werk van jou kassies en groewe aan jou. Op die dag toe jy geskapen is, is jylle berei. Jy was een gerub met uitgespreide vlerke wat beskut en ek het jou gestel op die heilige berg. Een God was jy. Jy het gewandel tussen vierige gesteentes. Jy was volkome in jou weer. Van die dag af dat jy geskapen is, totdat daar ongerechtigheid in jou gevind is. Kom ons stop net eers daar, dis vers 15 gewees. Kom ons stop net daar. So hier beskryf Esegiel een wese, wat in Eden was, okay? Wat volmaak was, wat geskapen was, wat een gerub engel was. Nou, wanneer ons kyk na die verskillende engele, dan sien ons hoofsaaklik al was twee engele gewees. Die een was die gerubs, die ander een was die serafs gewees. Die gerubs was specifiek beskut engele genoem, omdat hulle by die troonkamer van God beskut het. Op die verbondsark, wat Moses laat maak het in die woestijn, het hulle een verbondsark gemaakt met een versoendeksel op, van net so dik goud, en boop hierdie versoendeksel was daar twee gerubs gewees, wat beskut, met hulle vlerke uitgesprei, boop hierdie versoendeksel. En in die tempel, of in die tabernakel, in die woestijn, in die allerheiligste gedeelte van die tempel of die tabernakel, was hierdie verbondsark gewees. En wanneer die Shekinah glory, die teenwoordigheid van God afgedaal het in die tempel of in die tabernakel in, het hierdie Shekinah glory in tussen hierdie twee gerubs gemanifesteer bo op hierdie versoendeksel. So, een gerub engel is nie sommer maar net een engel wat iewers te rondvlieg nie. Een gerub engel is een besonderse belangrike engel. Dit is een engel met aansien. Dit is een engel wat in die teenwoordigheid van God was. Dit is een engel, kom ons noem dit soos een personal bodyguard, in ons termen. Daai bodyguard wat die hele tyd saam met die president is, altyd saam met hom is, dit is die gerub. So hier beskryf Esegiel vir ons daar die engel. Maar hy sê, totdat daar ongeregtigheid in jou gevind was. Met ander woorde, daar was in die engel, in die gerub self, ongeregtigheid gevind. Nie ongeregtigheid in hom ingeplaas nie, dit het in hom self sy oorsprong gevind. Vers 16, weens die grootheid van jou koophandel, het hulle jou binneste met geweld gevul, en jy het gesondig, daarom het ek jou as onheilige van die Godeberg afgedrywe, en ek het jou tussen die vierige gesteentes uitvernietig, o gerub wat beskut. Het ons nie dit net nou gelees? O, hoe is jy uit die hemel uit gegooi nie? Nee, na die oorlog met Michael? Hoogmoed het jou hart, hoogmoedig het jou hart geword oor jou skoonheid. Hoor nou hierso, moet het nie mis nie, hoor wat sê Esegiel verder. Jy het jou wysheid verderwe weens jou glans. Hierdie was 'n engel met besonderse wysheid, maar daai besonderse wysheid is bederwe. Dus, met ander woorde, die wysheid of die vlak van wysheid, die vlak van intelligentie, is nie verminder nie. Dis bietjie verdraai. Maak het sin? Met ander woorde, daai intelligentie vlak waar hy gerub gehad het, die insig wat hy gehad het, is net nie korrek nie. Daar is so bietjie veiligheid daarin gevind. Ek het jou op die grond gewerp. Ek het jou oorgegee voor die aangesig van konings, dat hulle op jou neer kan sien. Dit is Esegiel se beskrywing. Toe hierdie draak of hierdie slang, Satan, uit die hemel gewerp is. Nou kom ons vra 'n ander profeet, hoe beskryf hy hierdie geleentheid? En ons vra vir Jesaja. Jesaja hoofstuk 14 vanaf vers 12 sê, hoe het jy uit die hemel geval, o Morester, seun van die dageraad?
Hoe leer jij teen die aarde neergeslaan? Dit is alsof Jesaja en Ezekiel bykans diezelfde visioen gezien het. Oorweldiger van die nasies. Hoor hoe word hy beskryf? Een oorweldiger van die nasies. Met andere woorde, hierdie gerub, hierdie engel, hierdie duivel, hierdie Satan, hierdie draak van Openbaring, word beskryf as een oorheerser van die nasies. Een wat die nasies heers. En jy het in jou hart gesê, ek wil opklim in die hemel. My troon verhef bo die sterre van God en sit op die berg van samenkomst in die uithoeke van die noorde. Klink dit soos rebellie teen God? Klink dit asof hy teen God wil in opstand kom? Ek wil. He? Onthou die woorde. Ek wil. Ek wil klim bo die hoogste van die wolke, my gelykstel aan die allerhoogste. Ja, in die doderyk sal jy neergewerp word in die diepste plekke van die kuil. Ek wil verhoog word, ek wil beter wees, ek wil opgehef word. Wat gaan gebeur? Vernedering. Absolute vernedering. Hierdie wese, wat hierdie besonderse plek in die hemel gehad het, hierdie besonderse intelligentie vlak het, sondig teen God, en hy word uit die hemel neergewerp. Dan kom hy, en hy veroorsaak dat die mens sondig, en dat die mens sy harmonie en eenheid met God verbreek word. Nou kom ons kyk wat sê Jesus self, van hierdie duivel. Julle weet, Jesus was nie altyd 'n vreeslike, gewilde man nie. Johannes hoofstuk 8, nie? So die context hierso is dat die jode sien hulle regverdigmaking in die afstammeling van Abraham. So die jode sê dat ons verlossing sit in die feit dat ons kinders van Abraham is. Kijk, dit is waar hulle besig is om hier te debatteer. Nou lees ons vanaf vers 44 in Johannes 8. Hoor wat sê Jesus vir hulle, nee, dit is nou spesifiek hier die fariseers waarmee hy praat. Julle is kinders van die duivel. Hy is julle vader en julle wil doen wat julle vader wil hê julle moet doen. Ek kan nogals dink dat hy nie vreeslik populair was onder die fariseers nie met hierdie woorde, na? En hy staan hy wat van die begin af 'n moordenaar en hy staan nie aan die kant van die waarheid nie, omdat daar geen waarheid in hom is nie. Wanneer hy leuntaal praat, is dit volgens sy aard, want hy is 'n leenaar en die vader van die leen. En daarom, en omdat ek die waarheid praat, glo julle nie in my nie. Nou, wat is God se konsep van waarheid? 100% volkome waarheid, 99.9% waarheid, 95% waarheid, 40% waarheid, volkome waarheid. Volkome waarheid, 100% waarheid, suiwer waarheid, is God se definisie van waarheid. Met ander woorde, wanneer 99.9% waarheid vertel word, dan sê God, daar is geen waarheid daarin nie. Niks. Hoekom? Want 99.9% waarheid is besoedel met 0.1%. So vir God moet dit 100% suiwer waarheid wees, om waarheid te wees. Nou, sê Jesus, ek kom en ek praat daai 100% suiwer waarheid, en julle glo my nie. Julle glo my nie, ons het laas week gekyk, wat het hulle gedoen, omdat hy gekom het en getuig het van hierdie waarheid, hierdie eenheid en volkome harmonie met God, daai die openbaring van die koninkryk van God, dat hy kom uitleef het. Wat het die mens gedoen? Kruisig hom. Hulle verwerp dit. Hoekom? Want hulle kan nie daai waarheid hanteer nie. Dis nie hulle waarheid nie. Nou, kom ons speel
vanavond. Die term sê devil's advocate, maar ons kan nie devil's advocate wees, want ons moet neutraal wees. So, vanavond, hypothetisch, kom ons plaas onszelf neutraal tussen God en die Satan. Ons oordeel nie. Ons sê nie, of ons is nie, soos hulle sê, bias nie. Ons gaan nie vir God sê, oké, okay, ons like jou meer, so ons gaan meer na jou kant toe leen. Nee, ons moet nou neutraal wees. Ons kyk wat het hier gebeur in Genesis hoofstuk 3, en ons hanteer die Satan neutraal. Oké? Okay? Ten spyte van al die lekker dinge wat in my lewe gebeur het, wat ek vir hom kwaad geword het, gaan ek nou neutraal staan. En ek gaan sê, oké, okay, uit hierdie context uit, kom ons kyk hoeveel waarheid is in hom. Okay. Genesis hoofstuk 3 van vers 4 sê, toe sê die slang vir die vrou, julle sal gewis nie sterwe nie, maar God weet dat, as julle daarvan eet, dis nou hierdie boom, julle oë sal oopgaan, sodat julle soos gode sal wees, deur goed en kwaad te ken. Alright. So hierso sien ons drie aannames wat die Satan maak. Eerstens sê hy vir hulle, julle sal nie sterwe nie. God het gesê julle gaan sterwe. Okay? Dan sê hy, julle gaan soos gode word. Ja? Nou, seker meeste van die vertalings sê julle gaan soos God word. Okay? Maar wanneer ons kyk na die antieke Hebreeus, dan sien ons die woord daar vir God is nie enkel fout nie, maar dit is meer fout. Die Hebreeus is 'n besonderse groot taal. Jy kry enkel fout, jy kry meer fout en dan so iets tussenin kry jy die die dual, wat is dit in Afrikaans? Tweevoudig, né? Tweevoudig. So wat dit bepaal is die manier hoe die woord geskryf word. So net op 'n spesifieke manier hoe die woord geskryf word, sê vir jou is dit 'n enkel fout, soos met woorde ek, of as dit meer fout is, is dit ons. Né? Of jy is enkel fout of ons is meer fout. Maar as ek sê ons sit nou allemaal hier, maar ek praat net van twee van ons. So as ek bijvoorbeeld vir een van julle kyk en ek sê ons en die rest van julle maak julle oë toe en ek sê ons, dan gaan jy dink ek praat van jou ook. Dan dink jy praat van allemaal. Maar ek het eintlik net bedoel die twee van ons. Verstaan? En dit is wat die Hebreeus nog eens uitlig. Die Hebreeus sê wanneer dit enkel fout is, wanneer dit meer fout is, of wanneer dit net tweevoudig is. Nou, hier die woord vir God in vers 5 is meer fout. Dit is nie enkel fout nie, dit is nie veelvoudig, tweevoudig nie, dit is meer fout. Met ander woorde, dit moet meer as 2 wees, 3 plus. Right. So dit is hoekom dit so vertaal word as gode. Ek moet nog sê, ek het die respect hier vir die King James. Die King James is eintlik die enigste vertaling wat hom so vertaal. En ek dink is vir 'n rede. Maar wanneer julle soos gode gaan word, dan beteken dit, die slang sê vir hulle, julle gaan insig en wysheid verkry, wat julle nie nou het nie. Met ander woorde, julle gaan 'n bietjie beter wees. En hy sê dan derdens vir hulle, julle gaan kennis van goed en kwaad ontvang. En dit is waar ons vanaand redelik stadig gaan beweeg, oor hierdie drie aspekte. So kom ons kyk eerstens, die drie aannames wat die Satan gemaak het, die eerste een, julle gaan nie sterwe nie. Alright, nou vir ons af. Wel, eerstens sê hy, hy maak God tot 'n leenaar. So, God het gesê, julle gaan sterwe, die Satan sê, julle gaan nie sterwe nie. Okay? En Adam, Eva eet die vrug, al gebeur niks met haar nie, sy gee vir Adam en hy eet en hy gaan nie dood nie. So, was die Satan verkeerd? Hulle lewe nog. Maar wat het dan gebeur? Wat het daar gebeur? Hulle het nie mors dood neergeslaan nie. Nee. Hulle het hulle eenheid en harmonie met God verloor. Hulle het 'n geestelike dood gesterf, onmiddellik. Onmiddellik, toe hulle besluit het om God se wil te veronagsaam, toe sterf hulle 'n geestelike dood. God verlaat hulle. God se teenwoordigheid verlaat hulle. Dit is waarna ons verlede week gewys het. Toe die Seun van God op die kruis gehang het. En hy sê, my God, waarom het U my verlaat? Vir die eerste keer in sy bestaan, wat hy nog altyd, hy het geen begin nie, geen einde nie, nog altyd absolute harmonie en eenheid in God het, beleef hy wat geestelike dood is, waar sy eenheid met die Godheid gebreek word. Dit het op daai oomblik gebeur. Geestelike sterwe.
Met andere woorden, ons kan so dalk vir die Satan een halve punt gee, om te sê, ja, jy is reg, want hy het nie onmiddellik gesterf nie, oeps. Maar, hy het 'n geestelike dood gesterf. Verder, kan ons sien dat hy sê, julle gaan soos gode word. Hy sê, dat wanneer julle hiervan eet gaan, julle oë oop gaan en julle sal soos gode word. Nou, vir Adam en Eva wat reeds in die volmaakte beeld van God geskape is, op daai oomblik, voordat hulle eet, op daai oomblik is hulle in die beeld van God geskape, hulle het die eenheid en harmonie met God. Hoe gaan hulle meer soos God word om hom te verontagsaam? Maak het sin? Om nie sy wil te doen nie, om teen hom te gaan, om teen hom te rebelleer, gaan hulle meer soos hy word? Maak jy sin nie? Nou, wat beteken dit dan, julle gaan soos gode word? Wel, Jesaja het net nou redelik goed beskryf. Nee? Ek gaan my troon opstel teen God. Ek gaan soos die allerhoogste word. Julle gaan soos gode word. Julle gaan self kan heers. Julle gaan self besluite kan maak. Julle gaan beter word. En derdens, julle gaan soos gode wees, deur, spesifiek, wat gaan jou 'n God maak? Deur, goed en kwaad te ken. So, net die blote vermoë om goed en kwaad te ken, gaan jy, Adam en Eva, soos gode word. Nou, wanneer ons kyk na die konsep van goed en kwaad, dan sien ons dit is 'n vermoë. Dit is nie inligting nie. Dit is nie asof daar nou 'n inligtingssessie aan hulle gegee was na sonde, dat hulle nou meer weet van wat is reg en verkeerd nie. Hierdie term van kennis van goed en kwaad is 'n werkwoord, en het fokus op die vermoë, ability, wat hulle gekry het om goed en kwaad te onderskei. Ek denk as ek reg onthou vers 21 later in die hoofstuk, sê God self, nou het Adam en Eva soos gode geword, deur goed en kwaad te ken. So, met ander woorde, daarin, in op sigself, beteken dit, dat voor die sondeval, het hulle nie die vermoë gehad van die kennis van goed en kwaad nie. As die Satan gesê het, julle gaan dit kry, dan sou hulle vir hom gesê het, maar ons het dit reeds. Hoekom wil ons dit hê? Okay? En in later in vers 21 het God gesê, nou het hulle dit gekry. So dus in op sigself beteken dit dat met hierdie geleentheid het hulle kennis van goed en kwaad gekry. Hulle het dit nie voor die tyd gehad nie. Wat het hulle voor die tyd gehad? Eenheid en harmonie met God. Die wil van God. Maar hierso kry hulle die kennis van goed en kwaad. So, Satan maak hierso asof God iets weggesteek het. Ietsie wat vir jou goed is. Die kennis van goed en kwaad, hierdie vermoë wat jy het om self te onderskei tussen reg en verkeerd. En dit is precies wat hier gebeur het. Hulle verruil hulle volmaakte kennis, hulle perfekte kennis van die wil van God. Verruil hulle vir die Satan se vermoë van die kennis van goed en kwaad. Net daai 99.9% waarheid. Ons kyk gou weer hier in Esegiel, nê? Ons het net nou Esegiel gelees in vers 17 hier, amper onder op die einde. Hoogmoedig het jou hart geword oor jou skoonheid. Jy het jou wysheid verderwe weens jou glans. Die Satan, Lucifer, die draak, die slang, in die hemel het ook eenheid en harmonie met God gehad, die volkome, perfekte wil van God. Maar as gevolg van sy sonde, en daai verdorwenheid van sy wysheid, daai 99% waarheid, het dit verander. Net so bietjie, klein bietjie, so klein bietjie verander. En dit is daai wysheid, daai kennis, wat Adam en Eva ontvang het. Daai vermoë van Satan, om self te onderskei tussen reg en verkeerd. Om self die vermoë te kan hê om te besluit wat is reg
en wat is verkeerd. En jy sien daar so, word hulle soos gode. Die mens word God teen God. Net soos wat die Satan een God geword het teen God. Om self te kan besluit wat is reg, om self te kan besluit wat is verkeerd. Om self die vermoë te kan hê om te oordeel. Ek het gesê ek gaan vir jou en myself vanaand ordentlik sleg sê. Die oorsprong van hierdie sonde wat hier gebeur het, is die Satan. Die oorsprong van die kennis van goed en kwaad, daai verdorwe kennis, is die Satan. Die natuur wat die mens gekry het in sonde, is selfsug. Dit kom uit die Satan. Die mens in sonde, met sy sondige natuur, is niks anders as die mens met die natuur van Satan nie. Die sondige natuur is die natuur van die Satan, wat die mens gekry het by hierdie geleentheid. Die mens het harmonie en eenheid met God verloor, en dit verruil vir harmonie en eenheid met Satan. Vandaar die oomblik af, doen die mens net wat hy wil. Net soos die Satan net doen wat hy wil. Net soos die Satan uit selfsug optree, tree die mens uit selfsug op. En elke aksie, elke daad, elke beginpunt, elke begin van elke besluit van elke mens, begin uit selfsugheid. Hoekom? Die sondige natuur. Die kennis van goed en kwaad is die kennis van Satan. Dit wat die mens nie gehad het nie, in sy perfekte, volmaakte, sondelose staat, het hy nou bygekry. En die mens kry die kennis, die vermoë van Satan, om self te besluit wat is reg en wat is verkeerd. Nou kan die mens mos self oordeel. Dit wat jy doen, is nie reg nie. Ek weet wat is reg en ek weet wat is verkeerd. En ek sien wat jy daar doen, is nie reg nie. En ek konfronteer jou daaroor, omdat jy doen wat verkeerd is. En jy verdedig jouself, want in jou eie oë het jy nie die verkeerde ding gedoen nie. Jy het die regte ding gedoen. So hoe is dit moontlik dat ek sê, jy doen verkeerd, maar jy sê jy doen reg. Hoe is dit moontlik dat ek en jy kan verskil tussen reg en verkeerd as ek en jy God se vermoë van reg en verkeerd gehad het? Okay. God is konsekwent, is dit waar? God is konstant. Dit wat vir God reg is, dit wat vir God waarheid is, 4000 jaar terug, 6000 jaar terug, miskien nog voor dit, ek weet nie, voor dit weet ons nie van tyd nie, voor die skepping, in die hemel, dit wat vir God in die hemel die regte ding was, dit wat die wil van God was, daai tyd, is vandag nog die wil van God. Dit sal môre die wil van God wees, en oormôre, en dit sal altyd die wil van God wees. God is altyd konstant, God is konsekwent in sy wil, sy wil verander nie. Nou as ek en jy, God se wil gehad het, op daai geleentheid, het ek en jy God se kennis van goed en kwaad gekry. Wat beteken die Satan was reg? Alright? Met ander woorde, die Satan het geïnsinueer, as jy gaan sondig, gaan jy soos God word, deur sy wil, deur sy kennis van goed en kwaad te kry. So as dit die geval sou wees, dan beteken dit Satan is reg, God het vir ons gejok, hy het nie vir ons alles gegee nie, om te sondig het ons meer soos God geword. So dit sou beteken, dat ek en jy, sy kennis van goed en kwaad precies dieselfde moet wees, as dit God sy kennis van goed en kwaad is. Maar nou verskil ons, en uit ons konflik. En dit is waar konflik vandaan kom. Konflik kom uit die egocentriese self uit. My besluit en jou besluit, oor wat ek dink wat reg is, en oor wat jy dink wat reg is. En ons verskil. En ek verdedig my punt wat reg is. Want ek weet wat's reg. Dit kom uit my binneste uit. Maar ons verskil. En dit is die eie ek. Dit is die egocentriese self. Die selfsugtige ek. Wat heers.
In die sondige natuur van die mens, heers die mens in sonde. Want die mens doet net wat sonde is, want dit is wat sy natuur is. Die mens doet net wat hij wil hê, die mens doet net wat sy wil hê. Want volgens my wil is dit die regte ding om te doen, maak je saak wat jy dink of sê nie. Maar, nou kom jij ook met diezelfde natuur, en jij sê vir my, nee. Volgens my wil, is dit nie die regte ding om te doen, dit is verkeerd om dit te doen. Oké? Okay? Kom ons probeer dit nou praktisch stel. Okay? Ons debatteer nou so'n bietjie, is dit regtig die Satanse natuur? Is dit regtig die Satanse vermoë van kennis van goed en kwaad, wat waarmee ek en jy vandag sit? Met ander woorde, redeneer en stry ek en jy met Satanse kennis van goed en kwaad, of is dit Godse kennis van goed en kwaad? Okay. Kom ek bewys dit, dat ons nie Godse kennis van goed en kwaad het nie, maar dat ons gaan verskil. Okay. Gestel, vanavond kom ons by die huis, ek en my vrou en kinders is in die bed, en ek gaan maak vir ons 'n koppie koffie, en ek vat vir haar koffiekamer toe, en ons drink ons koffie, en ons sê, joh, dit was lekker lang dag, en ons sit die bekers neer, en ons lê in slaap. Okay. Ek in my agterloosigheid het nooit die gasstoof toegemaak nie. Ek het die vlam doodgemaak, maar die gas is oop. En ek los dit. En ons slaap. En die gas lek uit. En ons het nie 'n 12 kilogram borrel nie, ons het 'n 48 kilogram borrel. Gas wat die hele huis deurloop. En die borrel is nou net hierdie week volgemaak. So 48 kilogram gas loop in die hele huis uit. En my twee kinders, en ek en my vrou, gaan in 'n dieper en 'n dieper slaap in. Totdat ons byna in 'n koma is, as gevolg van die feit dat ons besig om te versmoor. En op daardie oomblik, is daar so iemand wat daar so in kraansboot ronddwaal en rekenaar soek, en hy stap verby en hy sien, hier is nog 'n rekenaar wat ek nog nie gekry het nie, en hy breek so saggies die voordeur oop, en hy maak die deure oop, en hy slip in, en hy steel my rekenaar en miskien 'n printer of wat ook al hy sy hande kan oplê, en daar is hy uit. En nou is dit net so 'n groot gat in die sitkamer, met die deur wat oopstaan. Die volgende oggend word ek wakker met hierdie hengse hoofpyn. Ek dink ek het die grootste babbelas onder die son. Ek weet nie waar kom dit vandaan nie. Want ek weet waar was ek gisteraand. Ek was hier gewees. En ek weet ek nie 'n druppel alkohol oor my lippe nie, maar ek weet nie waar kom hierdie babbelas vandaan nie. Maar tog, staan ek op, en ek gaan kombuis toe, en ek wil nou maar weer vir my vrou 'n koppie koffie maak om wakker te word. En ek wil die gas aanskakel, maar ek sien, maar die plaat is nog aan. En ek dog, joh, dis weird. Het ek nou, voordat ek die water geskep het, die gas al oopgemaak? Want ek is nou lekker deur die weer, nee. En ek probeer die gas aansit, skakel, maar die vonkie skiet net. Geen gas, nee. En ek sê, maar is onmoontlik. Want ek het hierdie week die borrel volgemaak. Daar moet gas wees. En ek voel hierdie koue wind wat hier agter my deur die huis gaan. En ek draai om en ek gaan kyk daar in die sitkamer. Waar kom hierdie wind vandaan? En ek sien die sekuriteitshek is oopgebreek. Die deur staan net so groot oop. En ek sien my rekenaar is weg. Ja, en ek is boos. So vroeg in die oggend, so deur die wind, so deur die weer. En ek kan eers vir my koppie koffie maak nie, want die gas is nou nog klaar. Bel ek die sekuriteit en ek vreet hulle sommer uit, omdat hulle so sleg is om nie die ouens te keer nie. En oor 'n paar minute is hulle daar so in die hoof van sekuriteit is daar en hy stap by die huis in en hy sê, ja, nee, hy kan sien, dit is oopgebreek. En hy sê, Jan, wat ruik so snaaks? Is daar iets op die stoof? Ek sê vir hom, nee, my gas is klaar. Hy sê, nee man, jou gas, ek ruik gas. En ek sê vir hom, die gas is klaar, jy kan maar kom kyk, en die stoofplaat is nog aan, sonder dat die gas, en hy sê vir my, Jan, wanneer is hierdie gas klaar? Ek sê vir my, ek weet nie, ek het hierdie week vol gemaak, gisteraand het ek koffie gemaak, en
kamer toe gevat en vanoggend toe ek hier kom, toe sien ek die plaat is nog aan of oop, maar die gas is leeg. Hy sê, Jan, deur die aand het al die gas uitgelek. Met jou achterloosigheid gisteraand het jy die plaat aangelos en al die gas het uitgelek. Weet jy wat? Jy, jou vrou en jou twee kinders moes dood gewees het vandag. As het nie was vir daai man, wat daai deur oopgebreek het nie, en suurstof in die huis laat inkom het nie, was julle nie nie. Vraag, het die man een goeie ding of een slechte ding gedoen? Was hy goed of was hy sleg? Sit ons op die draad. Hy het sleg gedoen, hy het ingebreek, maar dan was ek dood. Like julle my nie. Oké, okay, kom ons maak het... my nalatigheid. my skuld. kan sien jy werk in industriële plek met sekuriteitsofficers wat rondloop. so, kom ons maak het bietjie meer wit en swart. Oké, okay, ek klim op my telefoon en ek bel vir Vanus my korttermynversekeraar. Ek sê van Vanus, luister hierso, hier is een situasie, ek sal vir jou verslag deurstuur. Hulle het gisteraand by my ingebreek en hulle het my rekenaar en skerms en wat gesteel. Ek sal vir jou hele lys gee van alles. Dit is op die versekering. Items, claim dit vir my. Hy sê, ja, hoeso? Hy sê, nee, maar eintlik 'n interessante ding wat gebeur het. En gisteraand, weet, vergeet ek die gas oop en ons gaan slaap en die man kom, hy breek oop en al die gas ontsnap en weet, ons haal daarom vandag nog asem. As hy nie ingebreek het nie, dan was ons dood. Ja, en hy sê die vark. Maar weet jy Jan, ja, ek is bly jylle lewe, maar moet nie waar nie, ons sal die ijs vir jou uitsoort. Maar jy is so skelm, weet as ek die ou kry, sluit ek vir hom toe. Okay. Hoekom? Hoekom sal die korttermynversekeraar sy reaksie wees? Hy moet betaal. Ne? Hy moet betaal. Dit kos hom iets. Alright. Kom ek bel nou vir Max, my langtermynversekeraar. Sê van Max, jyne, ek moet vir jou iets interessants vertel, man. Amper het my sisters, of my ma, of my pa, of my skoonsister, hulle jou gebel vandag. Om te sê, Max, is tyd dat die polis moet uitbetaal. Hoeso, Jan? Ek sê nie, ons was amper, het ons lepel in die dak gesteek gisteraand. Nee, wat nou? Nee, ek het die gas oopgelos, in my nalatigheid, en toe gaan slaap ons, en ons sou vergas het, maar toe breek iemand in, gisteraand, en hy los die deure van die sitkamer oop, en hy steel my laptops, my laptop en my skerms, en goed, maar as gevolg van die gat in die deur wat hy ooploos, jy weet, het al die gas ontsnap, jy weet, ons al asem, en Max sê, prys die Here Jan, ach, jammer vir jou laptop wat gesteel is, maar joh, mag die Here daai man sien, hy het jou lewe gered. Sien die perspektiefverandering? As het my broer, of ach, my sister, of my ma, of my pa was, of, wat hom gebel het, en gesê het, hoor jy so, weet die, hulle het dit nie gemaakt nie. Ach, jy, en ek kon die ou nie vroeger ingebreek het nie. As hy net 'n uur vroeger was, dan hoef ons nie polis uit te betaal het nie. Jy sien, dit hang af van ons persoonlike perspektief af. Dit hang af van ons selfsugtige opinie van wat reg en verkeerd is. Wat vir my reg is en wat vir jou verkeerd is, gaan verskil. Want ek gaan die beste soek vir myself in wat reg is. En jy gaan die beste vir jou soek in wat reg is. En daarom gaan ons konflik vind. Nou moet ons vra, nou wat is reg en verkeerd? Okay, vir die kameras gaan ek het nou nie doen, maar gewoonlik sê ek vir die mense op hierdie punt sê, kom staan bykie op, drink bykie water, word wakker. Okay, so as jy nie wakker is nie, jylle wat by die huis is, klim net bykie uit die bed uit, staan langs die bed, en wil net bykie asem, luister nou mooi. Hier is nou waar dinge begin tricky raak. Right. So, wat ek eintlik sê is, tot dusver het ek nog net 'n inleiding gegee. Right.
Adam en Eva, hierso, ken die volmaakte wet van liefde. Hulle is in eenheid en harmonie met God. Hulle lewe volgens die wil van God. Hulle sondig, in hulle sonde, in die aksie en die daad, word hulle meer soos God, nee. Nee, hulle word glad nie meer soos God, hulle word meer soos Satan. En in hulle natuur, kry hulle die natuur van die Satan, die vermoë van die Satan, om self te besluit wat is reg en wat is verkeerd. So nou, beteken dit, dat die vermoë wat die mens het om self te besluit wat is reg en verkeerd, is precies die teenoorgestelde as die wil van God. Want hy vind sy oorsprong in die karakter van Satan. Right, maak het sin. Kom ons kyk gaga hierso. Ek het so een wiskundige formuletjie. Nee, daar is hy. Laat ons gaan. He. Die sondige natuur, nee, besluit ons, in ons sondige natuur, die mens in sy sondige natuur, besluit wat is verkeerd. Die mens kan nou self oordeel wat is verkeerd. En dit is wat verkeerd is, is nie die wil van God nie. Kijk, so hier is die wil van God. Kijk, maar die mens kan ook self besluit wat reg is. Maar dit wat reg is, is nie die wil van God nie. Met ander woorde, ons kan sê, dit wat reg is, is dieselfde, is precies identies aan wat verkeerd is. Reg en verkeerd is een en dieselfde ding. En beide reg en verkeerd is nie die wil van God nie. Maak hy wiskunde sin? Glad nie. Ne? Hoekom? Hoekom maak het nie sin nie? Want is verkeerd. Is nie reg nie. Kyk, die mens in sonde, in die natuur van sonde, die natuur van die Satan, die vermoë van Satan, wat self kennis het om te besluit wat is reg en verkeerd, neem een besluit om te sê, ek weet dit is reg en dit is verkeerd. God sê, dis irrelevant wat jy dink. Ek sê vir jou, dit is my wil. Dis nie die mense verantwoordelikheid om sy kennis van goed en kwaad te beoefen nie. Dis die mense verantwoordelikheid om die wil van God te vind en die wil van God te doen. So dit wat reg is en dit wat verkeerd is, is precies dieselfde, want is die vermoë van die Satan. En is die teenoorgestelde van die wil van God. Maak die wiskundige formule nou 'n bietjie meer sin. So net die blote feit, dat wanneer ek en jy ons kennis van goed en kwaad gebruik, wanneer ons daai vermoë gebruik, tree ons op as Satan. Ons tree op uit die vermoë van Satan uit. Nie die blote feit dat ons uit daai sondige natuur uit optree. En dis irrelevant waaroor die onderwerp is. Dit is irrelevant waaroor ons stry. Want ek openbaar die karakter van Satan. En nie die karakter van God nie. Nou, in die begin, in die inleiding het ek gesê, hierdie Bybelstudie reeks gaan oor perspektief. Dit gaan oor 'n perspektief en dan benader ons die woord van God uit daai perspektief uit. So nou het ons 'n perspektief gestel, dan gaan ons daai perspektief toets aan die Bybel. Romeine hoofstuk 8, ons gaan nou 'n paar tekstverse deurdraf. Romeine hoofstuk 8 vanaf vers 5. Die wat hulle deur hulle sondige natuur laat beheers, hou hulle besig met die dinge van die sondige natuur. Maar die wat hulle deur die gees laat beheers, hou hulle besig met die dinge van die gees. Die dinge waarmee die sondige natuur van die mens om besig hou, loop uit op die dood. Maar die dinge waarmee die gees om besig hou, bring lewe en vrede. Wow, pragtig Paulus. Die dinge waarmee die sondige natuur die mens om besig hou, is immers vyandskap teen God. Die sondige natuur, en dit waarmee die sondige natuur homself besig hou, is direkte vyandskap teen God. Is nie die wil van God nie. Dis precies die teenoorgestelde.
Sondige natuur is die selfsugtige in my en jou, wat altijd maakt dat ons nie die lekker wereldse plesiere najaag, nie doen wat ons wil doen, wat lekker is, nee? Dis die dinge wat ons aandag wegneem van God af, dis die dinge wat ons tyd van God af wegneem. Dit is waarvan Paulus praat, wanneer hy sê, die vlees teen die gees, nee? Hierdie twee wat teen mekaar boots. So wat moet gebeur? Die Heilige Gees moet hierdie sondige natuur van ons wegneem. Die sondige natuur moet herskep word in die goddelike natuur. Dit wat hier gebeur het, moet herstel word. Hoekom? Want elke keer wanneer ons sonde doen, as ons hier in ons sondige natuur optree en ons doen sonde, openbaar ons, ons reflekteer, ons weerspieël die karakter van Satan. En ek praat nie van sonde doen as iemand doodslaan nie. Ek praat van om die vermoë te gebruik om te onderskei te tref tussen reg en verkeerd. Net om die vermoë van die Satan te gebruik, openbaar ek sy karakter. So, hoe is dit dat die Heilige Gees ons sondige natuur herskep? Gebeur dit, is dit moontlik? Vra vir Paulus. Kolossense hoofstuk 2 vanaf vers 11. Deur julle, lees die woord, verbondenheid. Ok? Daar is een woord wat nie vergeet moet word nie. Paulus gebruik die woord baie specifiek. Deur julle verbondenheid, verbintenis, integratie, eenheid. Deur julle verbondenheid met hom, met Jesus, is julle ook besny, nie met die besnydenis wat deur mense verrig word nie, soos met Abraham nie. Nee, maar met die besnijdenis deur Christus en dit bestaan in die wegneem van die sondige natuur van die mens. Met ander woorde, die besnijdenis van Jesus Christus is die besnijdenis van die hart waar Christus my sondige natuur wegneem. En hoe werk dit? Vers 12. Dit het by die doop gebeur. Dit het hier binnen gebeur, daar, binnen in die doopbad. Baptizo is die Grieks wat Paulus gebruik, onderdompel. Dit het by die doop gebeur, deurdat jylle toe saam met hom begrawe is. Ons het laas week gekyk na sy dood, nee? Die prys wat hy betaal het. Met ander woorde, om deur daar die doopbad te gaan, om baptizo onder die water in te gaan, is om saam met Christus te sterf, volgens Paulus. Julle saam met hom begrawe is, julle saam met hom in die dood in. Deur julle verbondenheid, julle gehechtheid, julle eenheid met hom, nee, is julle ook saam met hom opgewek, omdat julle geglo het in die krag van God, wat hom uit die doodheid opgewek het. So, wanneer ons uit die doopbad uit opkom, is dit asof ons uit die doodheid opstaan, soos wat hy uit die doodheid opgestaan het. Dit is die oorheersing van die sondige natuur. Meer spesifiek, wat daar gebeur is 'n simbool daarvan. Wat hier binne gebeur, is die letterlike oorheersing van die sondige natuur. Wanneer die Heilige Gees hier binne daai kliphard uitsny en daai geestelike, liefdevolle, agape hart van God hier binne insit. Dis waarvan Paulus hier praat. Dit is wanneer ons verlossing ervaar. Dit is wanneer ons ervaar wat het beteken dat hy vir my gesterf het, dat hy vir my die prys betaal het, want ek het myself klaar met hom vereenselwig. Ek het deur daar die doopbad gegaan, ek het deur daai dood met hom gegaan, ek het saam met hom opgestaan. Die dood is in my oorwin. Ek het nie die dood oorwin nie. Die dood is in my oorwin. Deur hom wat die dood oorwin het. Wonderlik, Paulus. Wonderlik. Huh? Kom ons hoor wat sê hy in Galasiërs hoofstuk 5. Dit is seker een van die mees bekendste tekste, nee? Ons begin al by vers 16. Wat bedoel ek is dit? So, Paulus, kom ek stop net eers hier. Paulus is een theoloog. Hy hou daarvan om te redeneer. Vooral in Romeine.
En hij vraagt die hele tijd die vraag. So, betekende dit? Dan sê hy, nee, glad nie. En dan beantwoord hy die vraag. So, nou kom hy weer op so'n punt, wat hy nou een klomp theologische punte gebring het, en nou gaan hy eindelijk net gewone Grieks praat, of in ons term, nou praat hy plein Afrikaans. Wat ek bedoel is dit, laat julle leven steeds deur die gees van God beheers word. Nee? Deur jou eie goeie dade? Nee, deur die gees van God beheers word, dan sal julle nooit soog voor julle begeertes van julle sondige natuur nie. Wat die sondige natuur begeer, is in strijd met die, wat die gees wil, en wat die gees wil, is in strijd met wat ons sondige natuur begeer. Hier die twee staan lijnreg teenoor mekaar, en daarom kan julle nie doen wat julle graag wil nie. Maar as julle deur die gees laat lei, staan julle nie meer onder die wet nie. O, julle hier is een van my gunsteling tekste. Dink is nommer 7, lesing 7, gaan ons kyk hoe en hoekom is die wet aan die kruis genaal. Ok, so ons gaan hier die tekst gaan ons nog in diepte gaan. Nou staan julle nie meer onder die wet nie, omdat jy deur die gees lewe. Ne? Die praktyke van die sondige natuur, nie, hierdie kant, is algemeen bekend, onsedelikheid, onreinheid, losbandigheid, afgodsdienst, towery, vyandskap, haat, naaiwer, woede, risies, verdeeldheid, skeuring, afguns, dronkenskap, uitspattigheid en alle dergelike dinge. Nou, wat is volgende? Galasiërs 5, kom on, wat volg hier na? Die? As, nee, vrug. Vrug, kom ons kyk. Ek waarsku julle soos ek al vroeër gewaarsku het, wie hom aan sulke dinge skuldig maak, sal nie die koninkryk van God as erfenis kry nie. Met ander woorde, Paulus sê, die een wat in sy sondige natuur leef en deur sy sondige natuur oorheers word, sal nie die koninkryk van God as erfenis kry nie. Die vrug van die gees daarteenoor, come on, dit is bekend, hè? Die vrug van die gees daarteenoor is die liefde, né? Die liefde, vreugde, vrede, geduld, vriendelijkheid, goedhartigheid, getrouheid, nederigheid en selfbeheersing. Oor, teen sulke dinge het die wet niks nie. Die wat aan Christus Jesus behoort, het hulle sondige natuur met al sy hartstogte en begeertes gekruisig. Die sondige natuur is daar binnen in die dood gekruisig. Omdat dit die vrug van my goeie dade is, nee, my goeie besluite, omdat ek een goeie mens is, omdat ek vir mense kos gee, omdat ek nie so bad is nie, nee, ek is eintlik een goeie mens. Nee, dit is nie my vrug nie, dit is die geese vrug, die geese vrug, wat hy in en deur my voortbring, omdat ek hom toelaat om in en deur my te lewe. Vers 25, ons lewe deur die gees, laat die gees nou ook ons gedrag bepaal. Met ander woorde, ons kan nie net sê die gees lewe deur ons, as die gees nie sy acties en sy dade en sy wil in ons manifesteer nie. Ons moenie verwaand wees nie, mekaar uittart of op mekaar afgunstig wees nie. Hoekom nie? Wat is die sondige natuur? Jy sien, waar stel Paulus hierdie kontras tussen die sondige natuur en die mens in eenheid met God? Ons het begin om te sê, ons harte is boos en ons kan dit nie verander nie. So, vandag kom ek en ek gee vir daai persoon kos. En ek ry weg en ek dink, joh Jan, jy is nie te bad nie, jy is in like a shop ou. Maar vanavond besef ek wat verlossing is. En ek kom voor die Here en ek sê vir hom, Here, ek is so jammer, vergewe my, dat ek nie my lewe in jou hande oorgee nie. Hieso is ek. Neem my lewe, laat my deur die gees laat lei, u lewe en deur my. Môre kom ek daarso. En daai selfde persoon, kyk ek voor en die gees sê nie vir my om vir hom kos te gee nie. By die volgende robot sê die Heilige Gees vir my, Jan, hierdie persoon het iets nodig. En ek stop en ek geef vir hierdie persoon iets.
Die persoon wat gister achter mij gerei het, het gister gesien hoe gee ek vir hierdie ou my middagete. En vandag gerei en hy sê, ek ken hierdie voertuig gaan. Hy sê vir sy vrou, I bet jou, hy gaan nou vir die ou sy middagete gee. Nou gebeur niks. En hulle rei nou achter my tot by die volgende robot. En hy wonder nou, hoekom vandag nie? Die ouwe het gister gedoen, maar hoekom nie vandag nie? En hy sê, oe, hierso gee hy sy lunch vir die ander ou. Hy sê vir sy vrou, seker die ander persoon se beurt. Is dat goeie ouwe voor ons? Vir die buitenstaander is die twee acties, lyk dit precies dieselfde. Vir die twee vir buitenstaander, wat nie die hart kan sien nie, is die twee acties 24 uur uit mekaar, identies. Vir God is dit precies die teenoorgestelde. Vir God was die vorige dagse actie afgryslik, afskuwelik, omdat ek self probeer het om uit my eie goedhartigheid en my eie goedheid te probeer sy guns wen. Om self te probeer om 'n goeie mens te wees. Hy haat dit. Hy kan dit nie verdra nie. Hoekom nie? Want hy kan nie 'n mens met 'n sondige natuur verdra wat sy naam aanroep en sê, Here, ek is 'n goeie mens nie. Hy haat dit. Wat soek hy? Hy soek 'n mens met 'n sondige natuur wat hy kan herskape na eenheid en harmonie met hom. 'N persoon wat sy lewe oorgee in sy hande. 'N persoon wat deur die Gees gelei word elke dag van sy lewe. Hoor nou wat sê hy vir ons, Christus self, nê, Matteus hoofstuk 7. Hoor wat sê hy vir ons oor oordeel. Moenie oordeel nie, sodat julle nie oordeel nie. Ekskuus, sodat oor julle nie geoordeel word nie. Met dieselfde oordeel waarmee julle oor ander oordeel, sal oor julle geoordeel word. Hoor hier. Met dieselfde maat waarmee julle vir ander meet, sal vir julle gemeet word. Hoekom moet ons nie oordeel nie? Want die persoon in eenheid en harmonie met Jesus kan nie oordeel nie. Die persoon het nie die vermoë om te oordeel nie, want die persoon het nie die vermoë om onderskeid tussen reg en verkeerd te maak nie. Die persoon gee nie om wat is reg en verkeerd nie. Die persoon is net behep met een ding. Wat is die wil van God? Vir die persoon wat in sy sondige natuur leef, wat deur sy sondige drange en sy selfsugtigheid en sy egosentriese self en sy eie wil gedryf word, om self te besluit wat is reg en verkeerd. Oordeel, want hy het die vermoë om te oordeel. Hy gebruik sy kennis van reg en verkeerd, om te sê dat dit wat jy doen is verkeerd, en jy doen dit nie reg nie. En konflik gebeur, omdat die persoon sy of haar vermoë gebruik van die Satan. Dit is die maat waarmee gemeet word. So, dieselfde maat waarmee jy iemand anders ter meet, gaan jy mee gemeet word. Okay, nou, God verwys dat die oordeel na hom, is vir hom, hy gee die oordeel. Nou, as God sê, die oordeel, die kennis, die vermoë van reg en verkeerd, waarmee jy ander mense oordeel, jy gaan daarmee geoordeel word. Beteken dit dan God het daar die vermoë om ander mense daarmee te oordeel? Nee. Dit beteken eenvoudig, my kind, die maat uit die sondige natuur, waaruit jy ander mense oordeel, gaan jy geoordeel word vir die feit dat jy aan jou sondige natuur vashou. Dat jy in jou sondige natuur bly. Dat jy jou egosentriese self dryf. En dit is hoekom dit nie net oordeel sal wees nie, maar veroordeling sal wees. Die finale oordeel sal wees. Vir 'n persoon wat vashou aan sy sondige natuur, is daar nie hoop nie.
Voor een persoon wat vasthoudt aan zijn egocentrische zelf, zijn zelfzuchtige behoeftes, zijn zelfzuchtige begeertes, wat voor hem of haar recht is, en dit niet wil laten gaan nie. Voor die persoon wat niet die wil van God wil leer ken nie, wat zijn hart niet beschikbaar gesteld wordt om besnijd te worden, is daar niet op nie. Daar is niet verlossing in die zondige natuur nie. Nergens nie. Verlossing vindt net plaats in die koninkrijk van God. Nergens anders nie. Kom eens vraag vir Paulus verder. Wat sê Paulus oor oordeel? In Romeine hoofstuk 2, vanaf vers 1. Daarom is daar voor jou geen verontskuldiging. Nee, Paulus praat hier met die sondaar. Voor jou mens wat een ander oordeel, wie jy ook al is, deurdat jy oor een ander oordeel uitspreek, veroordeel jy klaar jouself. Want jy wat oordeel, doen diezelfde dingen. Jy oordeel iemand anderster, oor dat hulle die verkeerde ding doen, maar hulle sê dis die regte ding doen, maar jy doen precies diezelfde, want jy gebruik jou kennis van goed en kwaad, om hom of haar te veroordeel, om te sê, maar jy doen verkeerd. Maar die persoon gebruik ook hulle kennis van goed en kwaad, om te sê, maar het is niet verkeerd, dit is reg. So jy doen precies diezelfde ding. Ons weet dat God regverdig handel, wanneer hij mensen wat zulke dingen doen, veroordeel. Maar jij mens wat de ander veroordeel, wat zulke dingen doen, en jij doet het zelf, verbeel jij jou dat jij aan die oordeel van God zal ontkomen? Met andere woorden, Paulus sê eindelijk voor jou mens in jouw zondige natuur, voor jou mens wat God tegen God is, voor jou mens wat rebelleert tegen God, denk jij jij gaan Godse oordeel vrijspring? Denk jij als een manier niet? Bladzij 7 uit ons studiegids sê, die hart van God verlang na sy aardse kinders met een liefde sterker als die dood. In die gave van sy seun het hy die hemel en daar die een gave leeg gemaak. Ons het laas week daarna gekyk. Hy het sy seun gegee, hy het die hemel leeg gemaak vir jou en my. Laat ons daar die oneindigende opoffering wat voor ons gemaakt is oorpeins. Laat ons proberen om die werk en die kracht te waardeer wat die hemel daaraan bestee om die wat verloren gaan te red en hulle terug te brengen naar die vaderhuis. Laat ons bykie tyd vat en net gaan sit en mediteer, bepyns net so bykie oor sy liefde vir jou en vir my. Sy begeerte om jou en my hart te besny, te herskape, tot een persoon in die koninkryk van God, wat deur die Heilige Gees leef. Volgende bladsy 18 sê, laat ons die voorziening wat daar voor ons redding gemaakt is aanvaar, zodat ons na sy ewe beeld verander en herstel kan word, in gemeenskap met die dienende engele, zodat ons in harmonie met die Vader en die Seun gebring kan word. Laat ons sy ewe beeld uitleef. Nie my goeie blinkend boos het nie. Nie my goeie dade vorentoe bring nie. Nee, vergeet van jou goeie dade. Dit is nutteloos. Dit is slechter, dit is erger as jou slechtste dade. Kom ons laat hom toe om sy ewe beeld in ons voor te brengen, zodat ons nie in daar die natuur van die Satan moet leef nie, maar dat ons in die natuur van die Seun van God leef. Kom ons reflecteer sy karakter. Een vorige student met wie ek hierdie reeks deurgewerk het, is die afsluitingspunt van ons. Hy sê een dag aan die einde van hierdie studie, hy sê vir my, Jan, het is gevaarlik om reg te wees. Om reg te wees is baie gevaarlik. So volgende keer as jy reg is, denk baie mooi. Waar staan jy? Nou is die volgende vraag. Hoe, Jan, hoe? Ons het gesien wat is die probleem. So,
In die eerste stap het ons gekyk na Godse liefde voor ons. Ons het gekyk na die agape. Ons het nou gesien wie en wat is ons. Onthou julle, ek het net gesê, ek gaan vir jou en vir myself vanaand so sleg sê, die see gaan ons nie afwas nie. Die see kan ons nie afwas nie. Wat moet ons afwas? Die bloed van Jesus. So Jan, hoe? Hoe doen een mens dit? Wel, dis hoekom stap 3 daar is. Ons gaan nou nie volgende week hier wees vir stap 3 nie, die week daarna gaan ons kyk na stap 3. Maar spandeer asseblief hierdie volgende tyd en gaan weer deur stap 1, gaan weer deur stap 2, verstaan of probeer verstaan Godse liefde vir jou en vir my, en verstaan wie en wat ek en jy eintlik is. Verstaan wat is die natuur van die Satan, wat het hier gebeur, wat het die mens daar gekry van hom af, en besef, wat is ons behoefte? Wat is ons behoefte aan hom? Hoekom het ons hom nodig? Kom ons bid saam. Liewe Here, ons dankie vir die voorreg wat ons het om die naam aan te roep. Ons dankie dat u ons nie by onsself laat nie, maar Here, dat u ons die geleentheid skep om herskape te word. Liewe Here, dis nie iets wat ons self kan doen nie. Dis nie iets wat ons self eers wil probeer nie. Ons wil nie probeer om goeie mense te wees nie. Maar liewe Here, ons wil absoluut ons lewens in die hande oorlaat. Vader, ons vra asseblief dat u ons sal lei, dat u ons sal help om 'n dieper verhouding met u te hê, dat u die Heilige Gees sal stuur om in en deur ons te werk, sodat ons klipharte uitgesny kan word en u liefdevolle Gees hart in ons geplaas word. Die Here, dat ons nie leef nie, maar dat u in en deur ons leef. Seën en beskerm, behoed en bewaak ons asseblief ook nou vir die tyd wat voor lê, totdat ons weer hier by mekaar kom. Dis ons nederige gebed in Jesus naam.